Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Ek het so 8 jaar terug besluit om direct te bemark, want ek wou gehad het mense moet weet en bewus raak van ons pistachios, want as het groothandelaar toe gaan, word het natuurlijk onder hulle handelsmerk versprei, en nie ons in en nie. En ek het ook te besef dat ons kwaliteit is 100 maal beter, as het nie 200 maal beter is, as enige ingevoerde nie. Regtig? Rarig, wat gaan jy by Afriforum wees? Nou, die wees? Nou wil ek so met dadelijk stel in bos toe om jou neer te kom broe. Jy sal moet, jy gaan, niemand het nog ooit een neet by my geproe, wat nie gekoop het of dadelijk wou gehad het. He. Hoorie, Rina, nou maar, vertel nou vir ons, ons weet van so baie neete, pekan neete, macadamia neete, en allerhande neete, hoe verskil pistachios van ander neete, vir die wat nie weet nie? Pistachios is soort van een nismark, daar is bitter min pistachios, dit is een van die skaarste neete, maar dit is ook nie eindelijk een neete, dit is een saad. So baie mense wat allergies is vir ander neete, kan pistachios eet, daar is redelijk baie neete, soos amandel is ook eindelijk een saad, dit is nie rarig een neete nie. En hy is in sy dop, meestal vir huisgebruik en eet, en hy word ook gesout en gerooster, waar baie van jou ander neete nie rarig gerooster word. He. So jy sê daai prentjie daar agter jou is een van julle boorde, waar, het jy gesê? Ja, ons het net een boord, ons het twee boorde gehad, maar ons is deel van die mense wat nou begin het met neete, dit het begin met die IDC het bome aangekoop, en hulle het geplant in die jaar daarna, het hulle gevra of daar nog mense is wat wil plant, sodat hulle kwekery en alles kan begin. En ongelukkig is daar baie foute gemaakt, hulle het verkeerde onderstokke geplant, hulle het verkeerde cultivars geplant, so ons grootste boord is uitgehaal. Na so 6 jaar, want het ons besef, dit is totaal verkeerde plantmateriaal, en nou het ons net ons tweede boord, wat die jaar daarna geplant is, oor, maar as ek sien hoe baie werk hy my gee, my man wil kort nog plant, dan denk ek, jy wil nog heen nie, maar ons het intussen, het my seun pekans geplant, en my dochter, hulle het amandels geplant, so ons het die 3 neete van volgende jaar in ons pakkie. Ek weet, Rina, dat iets soos pekaneete en macadamias, as jy van die grond af begin daarmee, dan vat het min of meer 8 jaar voordat jy eindelijk een oes kan kry. Is dit dieselfde met pistachios? Ja, die amandels is so 4 jaar, die pekans is so 4 jaar, en die het baie klein oes. Ons het ons eerste oes na 4 jaar gekry, en dit was een emmertjie vol. Van al ons bome, ja. Maar pistachios is eindelijk jaar 12 eers in vol productie. So dit is een baie lang belegging. Maar hulle groot belegging. Hulle word so 100 jaar oud, ten minste, so is daarom vir een lang tyd, ja. So hulle gaan dan nog hier wees as jy klaar is. My man sê, oompie plant boompie, oompie dood boompie groot. Dis min of meer die story met neete, ja. Maar ek weet, dit is een bedrijf wat geweldig baie geld nodig het om aan die gang te kom, is het nie? Dit is, bome is dier, plantmateriaal is dier, en so ek sê, die foute is ook baie dier. As jy vat, ons het oor die 5000 bome uitgehaal. Goeie genigtig. Ja. So, daar was 'n paar lessies wat ons geleer het en allemaal om ons geleer het. Ek het een dag, het een boer van my gesê, luister hier so, jy kan hierdie ding nie op skuld begin nie, nog voordat jy jou eerste geld maak, dan is jy al klaar moeg geboer,
jij moet genoeg geld achter jou hê om dit te beginnen. Is dit jouw ondervinding? Nee, dit is nie so seer so nie, maar op bij ons werk het so, my man is vreselijk conservatief, wat uitbreiding en goeders betref. Jy, ons mag niks koop of doen, as dan die geld is nie, tensy jy weet wanneer die geld gaan inkom. So, ons mag net goed koop en doen wat ons weet gaan geld genereer, en dit is ook hoekom ons in die begin net direct bemark het. Want nou was die geld vir extra verpakking en ontwerp en sulke goeders. So ek moes elke jaar van daai geld een sekere bedrag wegsit, tot ek genoeg geld gehad het om my bemarking te kan begin, my verpakking te kan begin, mense in te kry vir my te help, om etikette te ontwerp en sulke goeders. Hy sê, ek is nie 'n hoenderboer, soos die ander boere se vrouens nie. Hulle boer mos met hoenders, want die mans gee al die kos, en dan vertel hulle hoe baie geld hulle maak, myne werk is so nie, ek moet vir alles self werk. So ek boer nie met hoenders, ek boer met neete. So as jy nou sê jy boer met neete en jy doen alles, is dit letterlik dit wat jy doen? Jy gaan daar aan die boorde en jy sorg vir die snoeie rasies en die entings en die wat alles gedoen moet word. My man en my seun en dan het ons Adrian Wessels, hulle drie is elke dag oral waar hulle moet wees, maar ek gaan so een keer een week gaan ek boorde toe, ek gaan kyk, as ek iets raak sien, dan bel ek een van hulle en sê, kom kyk wat gaan nie aan, wat gebeur hier so, wanneer hulle snoei gaan kyk ek, wanneer die maar ons het, jy het, met pistasjes werk het so, jy het mannelike bome en jy het vrouwelike bome. Die mannelike bome bestuif die vrouwelike bome, hulle self bestuiven. So in daai tyd gaan kyk ek ook of alles reg is en wat gaan aan, en ek gaan kyk as hulle snoei, ek gaan kyk as hulle begin skit om het op te tel, ek gaan raas as hulle boor die neete loop, want die op doppe kraak uit. Ek is baie betrokke en dan as die eerste put val in die stoor, is ek daar, tot die laaste put by die deur uitgaan, dan soek ook daar. Ek sê altyd, ek is 'n ongeorganiseerde perfectionist. So, ek wil daar wees, ek dop op, en ek is nog 'n bietjie kwaaitjie ook, so alles moet baie reg wees. Hoorie so, Rina, en dan die producte wat jy hier uit dan nou maak, is dit nou verskillende type goed wat jy dan nou doen met die neete, of hoe werk jou besigheid? Ons het twee producte, die een noem hulle kerne of natuurlik, in Engels natural of raw, dis ongesout en ongebak, en dit is wat die chefs en die restaurante en mense wat bak, mense wat roomhuis maak, gebruik, want daar is nie sout by, dit is soos ongesoute botte. En omdat die dop afgehaal moet word, is hy baie, baie duurder as jou gewone neet. Hy is omtrent dubbel die prys. En dan kry jy hom gerooster en gesout. Ons droog eers, en as het dan moet hy 'n sekere gevoel hê, 'n sekere smaak hê, voor ek hom begin, dan sout ons, en dan tussen 6 en 9 dae, rooster ons. Ons het eers gebak, maar ons bak nie meer nie. Ek het so 4 jaar terug aan 'n oond gekry, want ek was nie tevrede met die bakmethode nie. Toe ek gaan Johannesburg toe gegaan en daar met chefs gaan praat, wat redelik met neete en goeders werk, en met industriële oonde. En toe het ek gelukkig genoeg geld die vorige jaar met die neete ingebring, dat my man bereid was om vir my verskriklike lekker oond te laat invoer, ja. En is nie spot, is onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld. Ek het my ook gevoel dat dit bak nie deur nie. Rooster ons nou, en het is, ek het 'n trolley met sulke groot skingborde, die trolley stoot so in die oond in. So ek voel dit baie beter, en ons gehalte is definitief beter, ons smaak is beter, en die houvermoe van die neete is beter, want die eerste 2-3 minute onttrek het volg. So dis die volg wat binnen in die neet agterbly, in baie neete, wat hom van binnen af sleg maak. So daai volg onttrek ons nou, so hy het nie 'n kans regtig om sleg te raak nie. As jy nou sê, daar is nie
een neet wat, een pistachio neet wat soos jou smaak nie. Wat maak jou pistachio neet speciaal? Ons het regtig baie proefnemings gemaakt en baie verskillende methodes om te sout en te droog en weer te droog. En ons het sekere, ons gebruik sekere droogmaak processe. En soos ek sê, ons bak nie, ons rooster, die meeste of 99% van die mense bak, hulle bak in groot oonde wat hulle 100, 200, 400 kilogram op een slag saam bak. Ek bak 32 kilogram op een slag. So ek dink, dit is baie langer en baie meer arbeidsintensief en baie meer tyd, maar ek voel net, dit is die beste. Rina, maar daar is 2-3 jaar geëxperimenteer en soos ek sê, ons soutoplossing voel ek ook, dis vir die mense wat van baie sout hou en van die mense wat van minder sout hou. Eerst het die mense gesê, ok, hulle soek een groep wat meer gesout is en dan minder. En toe besef ek net, ek kan nie die heel tyd aanpassings maak nie. Ek moet die gouwe midde wegkry en ek voel ons het hom nou gekry. Nou, as ek nou vir jou een vraag vraag, jy moet nou vir alle ander aspirant, entrepreneurs een bietjie inspirerende raad gee oor besigheid, wat sou dit wees? Ek dink mens moet nie bang wees nie, en daar is soveel geleenthede en soveel kanse, en mens moet dit met albei hande aangryp, en ek dink, as mens een droom het, moet jy dit volg, maar jy moet nie droom op die droom nie. Jy moet werk aan die droom. Dis mooi gestel. Dis nie besit nie. Ja, en ek voel, mense wil die persoon wat alles doen en wat alles maak daar hê. Mense wil nie met die persoon praat wat my help nie. Mense wil my met my praat. En jy moet beskikbaar wees en jy moet daarvan hou. Dit is nog, mens raak moeg en jy raak uitgeput en so, maar net as ek dink, ok nee, nou hol ek weg, dat die ek my eie nommers achter my kop lees van my skoene, dan bel iemand en vertel vir my hoe lekker is my neete, dan is jou batterij sommer ons weer gelaai, dan ek weer moed vir die volgende ene, en ek moet sê, in 23 jaar, 22 jaar, wat ons neete verpak en verbou, het ek een klagte gehad. En ek nou, is regtig eerlik, so, omdat, maar, het is nie makkelijk om een neet te verkoop as iemand om nog geproed nie, want jy vra nou vir my, hoekom? Maar jy gaan nie nou ry dadelijk en my neete gaan koop nie. Jy wil eerst dit proef. So, dis nie makkelijk om mense te oortuig nie. So, ek moet die neet by die persoon uitkry, of hy moet dit iewers geproef. So, ek gaan nêrens heen sonder neete in my nabij my nie. Nêrens heen. Nou ja, dis Rina Kutsie wat so praat. Baie dankie Rina, lekker dag vir jou. Verskrikkelijk dankie vir jou tyd en is dit lekker gesels. Dankie vir jou oproep, ek praat weer.